My hande hef. Goeiemôre pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening, vanoggend weer hier by julle met 'n woord vir die dag vir ons van die Here af. Ek wil graag vir ons uit die gedeelte van Jesaja 41 wil ek hierso van vers 17 af wil ek vir my en jou lees, né? Daar is 'n dors. Ek wil die boodskap gee. Daar is 'n dors. So is jy dors. En moontlik weet jy nie dat jy dors is nie. Want dit is 'n tipe van 'n dors wat jy miskien nie op let nie en jy kom nie agter dat jou dors eintlik na God is nie. Kom ons gaan kyk. Hy sê in Jesaja 41 van vers 17 af, luister gou na hierdie. Die ellendiges en die behoeftiges soek water, maar daar is nie. Hulle tong verdroog van dors, en ek, die Here, sal hulle verhoor. Ek, die God van Israel, sal hulle nie laat gaan nie. Ek wil net gou daar op daai punt stop. Die ellendiges en die behoeftiges soek water. Dink julle die Here bedoel hier 'n fisiese water? Ja, ons het dit nodig, ons moet dit kry. Maar wat van as die Here praat van sy Heilige Gees wat soos 'n stroom uitvloei en hulle soekend eintlik na dit, maar hulle weet dit nie, hulle weet nie wat hulle eintlik soek nie, maar hulle voel net hier so leemte hier diep binne in hulle en hulle probeer dit met vriende vul, met kuiers vul, met braais vul, met wat ook al jy dink vir jou 'n tevredenheid, vervulling binne-in sal bring, en hulle word net nie vervul nie. Julle, ek sien dadelik met hierdie, die ellendiges en die behoeftiges soek water. Hulle soek eintlik die werking van die Heilige Gees, die water van die Gees van God, né? Maar daar is nie. Hulle tong verdroog van dors. Ek, die Here, sal hulle verhoor. Hoor wat sê die Here. As daar 'n begeerte in jou hart is en 'n soeke om geestelik jou dors geles te kry, sê die Here, as dit jou behoefte is en as jy 'n leemte in jou ervaar en 'n uitroepe tot God, sê die Here, sal ek met my Heilige Gees water kom. Ek sal laat my Gees na jou toe uitstroom en ek sal vir jou die water van die Gees gee. Is dit nie wonderlik nie? Julle, so weet julle wat, om daai dors van jou te les, is om tyd met God te spandeer, tyd met sy woord te spandeer, biddend te bly, biddend en soekend en tot hom te roep, want hoor hoe gaan hy, hoe antwoord hy jou dan? Hy sê, ek sal riviere op die kaal heuwels oopmaak en fonteine in die laagtes. Ek sal die woestyn 'n waterplas maak en die dorland waterbronne. Dis wat die Here sê hy sal doen, en hy sal dit vir jou doen, want hy het jou lief en jou lewe maak saak vir hom, en jou innerlike honger en dors en gevoel wat jy hier binne het, tel baie vir die Here. Daarom sê hy nou, ek sal in die woestyn gee die seder, die akasia, die mirt, die wilde olyfboom. Ek sal in die wildernis plant sipresse, die plataan en die denneboom en almal, sodat hulle almal saam kan sien en beken en opmerk en verstaan dat die hand van die Here dit gedoen het en die Heilige van Israel dit geskaap het. Julle weet, jy kan al die geld in die wêreld hê, jy kan al die besittings hê, jy kan al die vriende hê, jy kan die beste klerekas hê, die grootste huise en plase, maar as jy nie innerlike vrede ervaar nie, dan het jy nie vrede nie. Dit is die grootste waarde van alles. Soek daarna, roep tot God, hy sal dit vir jou kom gee. Kom ons maak ons oë toe en dan vra ons die Here vir dit. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun. Ons vra U, Here, les ons geestelike dors binne-in. Raak ons aan met U liefde. Vul ons met U Gees, Here, want daar is 'n uitroep in ons hart en ons gees, Here, om van hierdie geestelike water en van die fonteine te kan drink wat van U kom. Ons dank U daarvoor en ons ontvang dit nou in Jesus Christus se naam. Amen. Liefde, seëning, pastoor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, As jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk. Dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.